Goeiemiddag, elkeen van julle wat inskakel en wat ook hierdie diens volg, mag die Here julle ook seën saam met ons vanmiddag en dan vir julle wat hier is. Ons het daar mekaar reeds gegroet, maar mag julle sommer net die teenwoordigheid van die Here en sy Gees ervaar en van my kant af, ons kerkraad se kant af, net woord van innige meegevoel. Ek het les nie geken nie. En ek het net een gevoel, ek het iets verskrikkeliks groots gemis. Maar mag julle ook vanmiddag die teenwoordigheid van die Here ervaar. Openbaring groet Johannes die gemeentes en hy sê, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom. Kyk, hy kom in die wolke en al die mense sal hom sien. Ja, dit is seker, ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God. Hy wat is, wat was en wat kom, die Almagtige. Ons begin in sy naam, ook hierdie diens vanmiddag. Kom ons gaan voort, ons gaan so 'n bietjie terugkyk na die lewe van Les, dis deel van wat ons vanmiddag wil doen, terugkyk, herinneringe, paar huldeblyke, so kom ons gaan daarmee voort. Dankie Edward.
'n avontuur en 'n man wat lief was vir dinge wat nie die gewone ou doen nie. En houtwerk, want ek sien 'n skaaf hier lê. Besondere mens. So kom ons gaan voort. Vriende wat so huldeblyk gaan doen sonder dat ek dit nou aankondig. Ek sien Abel, Philip, Japie, Steve en Piet. So kom ons gee vir hulle ook geleentheid dan. Dit is met leedwese wat ek verneem het van Louis Reiske se afsterwe. Ek en Louis was vir 'n rapsie meer as 50 jaar goeie huisvriende. Ons het saam gekuier, ons het saam vakansie gehou, ons het saam gejag, ons het saam gevlieg en aan die grensoorlog deelgeneem. Ons het as goeie vriende mekaar bygestaan deur lief en leed. Ons het gedeel mekaar se voorspoed. Ons was bly oor suksesse. Dan het ons ook mekaar bygestaan in tye van teëspoed en tye van beproewing. Ons het tot die einde met mekaar gekommunikeer. Vir al die laaste 2 jaar op WhatsApp. En het ons weekliks, as dit nie dagelijks was, met mekaar grappe, ernstige dinge en die misdeel gedeel. Begin juni het hy my meegedeel dat hy met COVID in die hospitaal lê. Ek het hom daarna, 3-4 daarna gevra, hoe gaan dit Louis? En hy het gesê, uitstekend. Toe ek echter later agterkom, hy maak nie meer my boodskappe oop nie, het ek geweet, dit gaan nie meer goed met Louis nie. En het ek toe die tyding gekry van sy afsterwe. Louis, wat ek van jou waardeer, is dat ten alle tye, dit maak nie saak wat die lewe jou gebied het nie, het jy positief gebly en ek sal dit nooit vergeet nie. Rus en vrede, my vriend, ek gaan jou ontsettend mis. Aan die familie, my en Barbara, se innige meegevoel, mag die genade van bo met julle wees in hierdie dae van beproewing. Oom Les, ek het so baie by jou geleer. Dankie dat jy altyd vir my uitgekyk het. Ons het ook een liefde gedeel, en dit is die skool wat ons baie lief was voor. My oom, ek sal uitkyk vir jou, ons mekaar weer sien. Dankie vir alles, tot weer ziens. Dis 'n harde slag vir julle almal, kinders en familie ingesluit. Ek het mag julle sterkte net toewens en die Here se genade. Hy het al die tyd vir les gedra. Deur al hierdie jare, die laaste tyd in rustigheid. Dankie ook vir Lisa. Dankie ook vir haar bystand, vir haar rondry van julle pa. Julle pa het altyd so gespog oor sy kinders en kleinkinders, maar nooit het ek hom oorkla nie.
Die laaste keer wat ek en my dogter daar by hom was, by die hersteloord, het ek hom ook gevra, hoe doen hy dit om toch altyd so bly opgewek te wees? En nou les het geantwoord, Jaapie, kyk net om jou rond. Daar is soveel dinge waarvoor jy nog baie dankbaar kan wees. Dank die Here vir dit wat jy so goed geniet. So ken ek hom al vanaf 1979 af. En as dit nie vir hom was nie, sou ek en Betsy nooit die wêreld buite Suid-Afrika 4 toere oor see in, ook sou ek dwars Kersbos gesien het nie. Ja, vir 41 jaar was ons vriende oor see rondgetoer, rondgereis en al die fondisies in Bloemfontein omtrent probeer bywoon. Ja, Les, ons weet jy is by hom, ons lewe beheer en ons nooit verlaat nie. Ja, ek het die laaste vir hom gesê, glo in hom en die Vader sal beskik. Kinders, ek bid vir julle toe, sterkte en wees bly en dankbaar vir die wonderlike pa wat julle gehad het al die jare. Sterkte en liefde groete van oom Jaapie Estreisen. Liefste Liesel, Loukie en Piet, dit is my groot hartseer dat ek en Hester deel in julle en die kinders se hartseer en verlies van 'n vader en 'n oupa, maar ook 'n baie groot en noue vriend vir ons, soos ons hom geken het as Laurens, Les of Louis, soos ons hom in die lugmag genoem het. Ek het in 1968 as 'n vlieginstrukteur op 8 skader aangekom, waar een reeds gesoute burgemeester van Louis Laurens was. In die aard van my posisie het ek en hy baie saam gevlieg en het ons vriendskapsbande begin in die kajuit van Hawert, hoogbo in die wolke. Wat ek Louis altyd voor dankbaar sal wees oor daardie tydperk was, dat nadat ek 'n kontant vergoedingspakket van die lugmag ontvang het, hy my ooreed het om nie 'n nuwe kar te koop nie, maar 'n erf. Daarna was ek tot nou toe in die eiendomsmark. Hy het vir my op die huis gebou op die erf en later in die erf oorkant vir homself huis gebou en waar ons familievriendskapsbande begin het. Ek was in 1984 weer terug in Bloemfontein as die eskader bevelvoerder. Die bosoorlog was in volle swang en daar was altyd 'n tekort aan vlieëniers. En as jy Laurens genader het en vir hom gevra het om uit te help, dan was hy meer as bereidwillig om te doen, ten spyte van sy besige skedule in die besigheidswêreld. Gedurende hierdie tyd het 8 skader na 'n nuwe gebou verskuif. Ek het Louis genader om my by te staan om die bemanningskamer te restaureer. Hierdie was Louis bereidwillig om te help en het grotendeels die kostes gedra. Ek kan onomwonde verklaar dat 8 skader daarna die mees funksionele en pragtigste bemanningskamer gehad het. Weereens was Louis bereid om sy tyd op te offer en ons hulpbronne aan te wend. Laurens het 'n vol lewe gelei. Ek het hom ervaar as 'n liefdevolle eggenoot en vader, nog streng ook. Hy was 'n besigheidsman by uitstek, wat die toppunt in sy beroep bereik het. Hy het die gawe van insig gehad, en ek het hom meer as eenmal hom as 'n klankbord gebruik. Hy was een van die weinige mense wat uit die burgerlike samelewing, wat sy passie kon uitleef in die vlieg van vegvliegtuie, en nog meer om dit operationeel te kon doen. Ek sluit hiermee af met my brother en ons Louis Reyneke, met die gedig van John Gillespie McGee, High Flight. Oh, I slipped the surly bonds of earth and danced the skies on Lotha's silvered wings,
sunward I've climbed and joined the tumbling mirth of sunsplit clouds, and done 100 things you've not dreamt of, wheeled and soared and swung high in the sunlit silence hovering there. I've chased the shouting wind along and flung my eager craft through the fruitless halls of air. Up, up the long, delirious, burning blue, I've topped the windswept heights with easy grace, where never lark or ever eagle flew. And while with silent lifting mind I've trod the high, untrespassed sanctity of space, put out my hand and touched the face of God. En dis waar glo Lawrence nou is. Rus en vrede, my ou groot vriend. Goeiemôre mense. My naam is Piet Roos. Ek gesels met julle hier uit Centurion, net diskant Pretoria. Ek sê vir julle almal goeiemiddag, veral vir Lawrence, vir Liesel, Piet en al die familielede. Hierdie deel van die huldeblyk is namens die oud grys, maar veral ons klas van 1962. En ek wil net vir julle sê, ek dink dat Loukie, julle ma Hetty en broer Callie is almal by en kyk almal om na julle. Ek is gevra om net 'n paar woorde te sê oor Loukie soos ek hom beleef het. Ek het hom leer ken in die eerste geval as 'n goeie swemmer en knaand die kerel gesien goed swem en wen en gedink magtig, maar dis 'n talentvolle kerel. Later van jare toe kom beter leer ken het, toe kom ek agter daar is baie, baie dinge waarop 'n mens hom kan noem in terme van eienskappe. Hy is 'n opregte mens, vasberade, magtig, die kerel kon vasbyt, talentvol, baie, onthou, hy was 'n lugmagvlieënier. Jy het talent nodig. Hy was slim, goed gedoen in sy akademies, sin van humor. Kyk net na daai glimlaggie van hom. Deursettingsvermoë, beslis, 'n gemoedelike mens, lekker om mee te gesels en vrek positief. Het hy daar gesit in sy rolstoel met al sy skete en net positiewe goed gepraat. Hy was baie liefdevol, veral met sy familie en vir sy familie. 'N beleefde man, mooi maniere. Wat kan 'n mens meer sê oor so 'n pragtige mens? Ek wil tog vir julle die verbintenis vertel tussen 'n ou Italiaanse maat van my van 86, Sandro en Loukie. Hulle is binne 'n dag van mekaar met die siekte gediagnoseer. Altwee het begin herstel en toe is altwee beroep na die hemel. En ek sê beroep, want as 'n dominee beroep kan word na sy gemeente, is hierdie twee manne beroep na die Here se gemeente. Destyds het ons nooit gedink dat ons met soveel afskeid sou moet neem nie. En ek dink ook aan ons ander klasmaat, Louis, vir wie hy 'n seun aan die dood moes afstaan, net 'n paar dae terug. Ons sal nooit weet hoekom nie, want soos in die Bybel staan, ons sien nou deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Tot wedersiens, groete ou maat Loukie, Stabilis. Right, now the tribute is in English. As you can see, I'm wearing my Air Force tie. This is the tribute from the SAF guys, fellow pilots, ground crew, and any other musterings who had anything to do with Loukie. Always spoke in extreme appreciation of the man. And, you know, being an old grey, you know I'm too tailig. I speak the tail deliciously, and therefore I'm now speaking for Loukie in English. I'm wearing the 4 Squadron tie in honor of Loukie, the pilot,
I flew Impalas for 8 years, full-time, 10 years total. Loki, as a CF at 8 Squadron, flew Impalas for 20 years, including lots of operational flying. And remember, he had a day-to-day job too. His love for Hetty, who was his school sweetheart, was perhaps shared between her and his Impala. I don't know. She'll probably sort him out. Now, I believe strongly that she and Cully were here on the 22nd to guide him home. We know, Loki, you now have angel wings. We wish you blue skies, old Chappie. All your landings will be good ones from now. God bless you, all the family, and friends. Kom ons sit so, skies, dan bid ons net saam. Hemelse Vader, as ons nou sommer net iets kon beleef van manne wat terugdink en iemand wat vir besonders vir hulle was, sommer net oor kan gesels, Here, dan weet ons, dit was 'n man wat 'n groot rol gespeel het. En ons gaan sekerlik nou luister en ons weet, dis 'n pa en 'n vriend en eggenote, ja, Oupa, wat sommer net vir ons elkeen baie beteken het, dankie daarvoor, dankie vir sy lewe, Here, en dankie dat ons vanmiddag aan U die eer kan bring. Here, ons bid ook dat U woord vir ons vanmiddag iets besonders sal beteken, nie omdat ons iets goed daaruit kan lees, maar omdat U deur die Gees vir ons 'n boodskap het. Seën ons saam wees, in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Ek het by Psalm 103 uitgekom, sekerlik om twee redes. Die eerste is hierdie vers 15 wat sê, die mens, sy lewensduur is soos die van gras, soos die van 'n veldblom wat oopgaan. As die woestynwind daaroor waai, is dit weg, en sy plek vir altyd leeg. Nou, ek weet nie wie vir julle in Israel was nie, maar dis ongelooflik as dit daar in daai halwe woestynwêreld gereen het, en dis lente, dan is dit so, dis veldblomme amper soos hier by ons in Namakwa-land. En dan met eens, as dit warm word en daai woestynwind waai, dan as jy weer kyk, dan volgende dag is dit weg. En dit het my nogal laat dink aan die tyd waarin ons is, is dit nie. Menswees is broos. En dis waaroor hierdie psalm aan die een kant gaan, oor menswees wat broos is. En dan kom die digter, en dit is vir my die ander, miskien wonderlike ding, dat hy eintlik 'n lofpsalm skryf, 'n lof en 'n dankpsalm, om die Here te loof. Hoor net in vers 1, ek wil die Here loof, en dan die heel laaste vers sê hy weer, ek wil die Here loof. Hy breid uit, ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof, ek wil die Here loof. En hier in die einde roep hy op en hy sê, loof die Here magtige engele, loof die Here alle hemelwesens, almal wat deur hom geskep is, loof die Here. En dit, in 'n psalm wat geskryf is in 'n situasie waar mense swaar gekry het. En dit het my miskien ook weer aangegryp, broosheid van mense, en toch kom hierdie digter, en hy kan die Here loof, en hy wil hom prys, eintlik, staan daar letterlik, ek gaan op my knieë voor die Here en ek eer hom. Toe dink ek maar, miskien is dit wat ons vanmiddag ook in 'n sekere sin wil doen. Ons wil voor die Here kom en hom eer vir 'n lewe, al is die lewe broos. En dis waaroor die psalm nou verder gaan, oor hierdie Here God wat ons wil aanbid en wat ons besig is om te loof, wat toch besonders is, want die digter sê, ek wil nie een van sy weldade vergeet nie. En nou doen die digter 'n vreeslike interessante ding, wat nou nogal vir ons miskien vreemd is, maar miskien doen ons het ook maar, want typies van die oosterse mens, as hy vorentoe kyk, en hy dink maar, ek is in 'n moeilike situasie, hoe gaan ek daar deurkom, dan draai hy sy rug en hy kyk terug, en hy sê,
Wel, ek kyk terug op dit wat die Here beteken het vir ons as volk. En dan vat ek daaruit en as ek dit raak sien, dan vat ek het en dan gaan ek die toekomst tegemoet. En dis hoekom ek kan een loflied sing. En hierdie ou kyk so ver terug as die tyd van Moses. Nou, miskien moet ek net verduidelik. Hierdie Psalm 103 is geskryf heel waarskynlik so net na die ballingskap. So dit was 'n ongelooflike moeilike tyd vir die volk. Onthou nou met die ballingskap, het 'n vreemde volk hulle uit hulle land uit gevat. Hulle het hulle huise verloor, die wat geboor het, het hulle plase verloor. Jy het jou vriende en familie verloor, daar sit jy soort van afgesonder in 'n vreemde land. En dit het 40 jaar plus geduur, so een geslag het omtrent die volgende geslag geword. En toe kan hulle teruggaan, en hierdie is nou in die tyd van, ons kan nou teruggaan, maar waartoe gaan ek terug? Ons het nie kontak met mense nie, ons het, wie is oor, my huis is dalk weg, my plaas het gebrand. En nou kom die digter en hy sê, maar in hierdie omstandighede gaan ek voor die Here kniel en ek gaan hom loof, of het nou swaar gaan of nie. Hoekom? Want die Here God, sê hy, het in Moses se tyd gewys dat hy vol liefde is, dat hy vol barmhartigheid is. En dit staan hier in vers 8. En hy haal Exodus 34 aan, en ek lees eerder Exodus 34 in die tyd van Moses, daar staan, die Here het in 'n wolk afgekom en daarby Moses kom staan en die naam Here uitgeroep. Terwyl hy by Moses verbygaan, roep die Here, ek die Here is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslag en geslagte wat kom. Nou gaan hy terug en hy sê, weet jy, dis wat die Here beloof het, dis wat die Here gedoen het, so, my tyd kan nie te moeilik wees nie, want dis dieselfde God wat ons dien en wat ons aanbid. En die begrip liefde loop so deur. Hier in vers 4, hy het my met liefde en ontferming gekroon. Verder, so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Dis asof hy sê, my lewe kan omraam word deur lofprysing, en ek kan op my knieën voor die Here bly, maak die saak van omstandighede nie, want dis dieselfde Here, wat nog steeds lief is vir ons, wat daai destyds die volk verlos het, wat my vandag hier sal deurtrek. En ek dink, iets daarvan is mos nou nog waar vandag, ek wil nie lang praat nie, maar dat hierdie God in sy groot liefde toch elke dag by ons is, ook in ons moeilike omstandighede. En ja, miskien moet ons ook terugkyk. Ek is seker as ons terugkyk, dan sal ons sien, maar wie wat, daar was wonderlike dae, daar wat ons kan sê, daar die Here ingegryp, daar die Here wonderlike dinge gedoen, ook in ons eie lewens. En as ons regtig wil sien hoe lief die Here vir ons is, moet ons mos terugkyk en sê, daar was 'n kruis op Golgotha. Dit sê dat die Here omgee, kruis waar hy sy seun gegee het, sodat ons, wat brose mense is, die lewe kan hê. En daarom kan ons voor hom kniel en sê, dankie vir 'n lewe, dankie vir les, dankie vir pa, dankie vir oupa, dankie vir 'n vriend, dankie vir iemand wat goed was vir ons. Dankie vir die tyd saam, Here. En as ek dan vorentoe kyk, dan kyk ek hier, want in vers 13 staan daar, soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here om, oor die wat om dien. Dis sy liefde. Hy weet waarvan ons gemaak is. En dan, ons is mense, soos gras, maar die Here ontferm om, soos 'n vader oor sy kinders. En dis waarmee ons vorentoe gaan, dat ja, dis sleg, dis swaar, en in 'n sekere sin weet mense, as jy ouer word, is dan mos nou altyd die naderende dood. Maar toch is dit iets van 'n vader wat hom ontferm, wat sê, ek sal nog met julle die pad verder loop. Ek gee julle nie los nie, want ek is lief vir julle, ek gee om vir julle, soos ek vir les lief was en is. En ja, in 'n kruis vir hom my seun laat sterf het, so gaan ek met julle verder, want ek is 'n vader wat hom ontferm. Toe ek hierdie vers lees, toe dink ek,
is eintlik goed daar staan nie, ek is soos 'n oupa wat hom ontferm oor sy kleinkinders nie, van dit het ek daarom beleef, hier is so hele paar maande terug, toe is hy klein seun vir my, daar in Malmesbury, klein Woelwater, hy is nou 10, 8, 9 jaar, wacht, 9, hy is 9, hoe, en toe is hy siek, en dokter sê nie, jylle moet hom laat toets, en die uitslag kom terug die volgende oggend, die ouke is COVID positief, sê maar, dit is een kind, dit is een jong seentjie, dit kan toch nie wees nie, en dan is hom toe nou weggetoets, en dit is weer bevestig, en toe het ek hierdie ding gevoel van wat hier staan, wauw, ek gee om, wees as ek net daar kan wees in my, om oor hom ontferm, en paar weke terug, dus my seun nou ook siek, en sy pa ek moet my laat toets, daai was 'n negatiewe toets, maar dit kom maar by mens op, want dis die tyd waarin ons nou is, toe dink ek, wauw, maar as God om soos 'n vader ontferm, dan moet het erg wees, dit moet iets sê van sy liefde, en toch is het so, die Heere is daar, die Heere is daar vir julle, hy is daarom om oor ons te ontferm, en sy liefde sien ons aan die kruis, ek hoef nie daar oor meer te sê nie, want die Heere Jesus Christus is deur die dood, deur die ergste COVID, om aan die kant uit te kom, om te sê, maar daar is lewe, en dis ons troos, dit vat ons deur. Ek het nou vir Chris net nou gesê, ek het in die afgelope weke twee van my swaars begrawe, en ek dink ek raak nou oud, want dit maak mens, dit vat in jou, dis, ek word hartseer natuurlik, dit is ons nou nie net iets, en dis mense nabij aan jou, en dan besef jy die impak van waar ons is, hierdie seer van lewensdier wat soos gras is, partij keer op so'n onnatuurlijke manier, of is dit dan nou natuurlijk, ek weet ook nie, maar, die leven gaan aan, en ons moet voortgaan, en wat het ons? Ons het mekaar, en ons het die Heere wat vir ons lief is, die Heere wat vir ons, dier al die tyd gedra het, en sê, maar ons kan vorentoe gaan, soos die digter sê, met dit wat ons het, van wat gebeur het, God, sy seun aan 'n kruis vir ons laat sterf. God het die lewe vir ons gegee. Hy het ons vir mekaar gegee. Daarom wil ek net afsluit en sê, kom ons waardeer mekaar, geniet mekaar, loop met mekaar die pad. Wat het ons anders? Wat is belangriker as dit? En die psalmdigter sê, die Heere het sy troon in die hemel gevestig, sy heerskappy strek oor alles en allemaal. Halleluja, want dis wat daar staan. Ek wil die Heere loof, halleluja. God bly in beheer. Hy is in beheer. Al wonder ons baie keer. Vanmôre het iemand my gepraat en gesê, maar daai tipiese ding, ek bid, maar het voel of ek teen die dak vas bid. Sê ek, maar wie genadiglik daar in die Romeine staan ons nou, wat ek Sondag gesê het. Maar die Gees staan ons by, ook wanneer ons nie weet hoe om te bid nie. Die Heere vat ons deur, want hy is in beheer. Al lyk het nie so nie. So kom julle wat hier is, wat hoop het, wat moed het, wat weet, ek ken die Here, kom ons gaan leef vir mekaar en in hoop, en gaan in hierdie wêreld in en sê, ja, dis hartseer, dis waar, maar as die tyd my genees, dan het ek 'n boodskap, die Here is goed, die Here is lief, hy is God, ek sal die Here loof, lof sal my lewe omring, mag julle dit ook so beleef. Heere God, so kom ons maar net voor U om U te loof en te aanbid, dankie te sê, te weet, U is lief vir ons, Heere, U is lief vir les, U het die kind aan die kruis vir hom en vir ons gegee, mag ons voortleef, ons lewens omring met lof, lof vir U, en mag ons mekaar waardeer en geniet, solank U ons vir mekaar gee, want ons lewens is maar kort, maar U is vir ewig. Amen. Kom ons gaan voort, daar is nou sulke boodskappe wat kom van familie af, Luca, Talia, Chris, Klein Chris, Monia, Laurens, en Adrie, en dan Piet en Isanay, as ek reg uitspreek, en dan Chris en Liesel, wat sommer hier by ons is.
En dan vandaar of sal ons dan nou weer voortgaan. Dankie. Oupa was baie cheeky. Hy het net te sy eie roos geluister. Oupa, my maak my lag. Hy het my leer tjort sê. Tikkel. Ek kon lekker met hom strooi praat. Daarvoor is ek oupa bel. Oupa bel. Dok is baie hard werk. Dok is hard werk. En nog die beker. Oupa se gunsteling was om te Bloubergstrand te kom en chocke roomys eet. Wanneer ons hier kom, roomys eet so ek op onthou. My oupa baie mis. Oupa, ek mis jou baie. Love you, bye. Oupa Lys, ek lief vir jou. Lief vir jou baie. My hakkie leek. And sign away. Ek wil graag die geleentheid gebruik om vir my oupa te sê dankie. Dankie vir oupa se ondersteuning en oupa se onvoorwaardelike liefde. Dit is vir my 'n voorreg om oupa vir so lank as 'n groot deel van my lewe te gehad het. Dit het my verseker help vorm tot die persoon wat ek vandag is. Oupa het verskriklik baie lewenswysheid gehad en daar was altyd 'n storie om te vertel. Maak nie saak waarin ek myself, wat se situasie ek myself in bevind het nie. Oupa het altyd raad gehad want oupa was lankal self daardeur. Oupa se vriendelikheid, nederigheid en veral oupa se dankbaarheid is iets waarna ons almal kan opkyk en iets uit kan leer, want wat oupa gehad het was altyd vir oupa genoeg. Ons gaan oupa baie mis, maar wanneer ons doen, kan ons terugdink aan al die herinneringe wat ons saam oupa het en die wonderlike lewe wat oupa gehad het vier. Dankie. My oupa het nog altyd boon behalwe gegaan om ons almal gelukkig te hou. Net een van die vele voorbeelde is dat hy vir ons as klein kinders ons eie persoonlike pretpark gebou het op sy voorstoep. Dit is nog steeds een van my gunsteling herinneringe om daar te speel vanaf die son opgekom het tot die son gaan sak in die oond. Met ouer word het hy nog steeds ons innerlike kind probeer uitbring deur sy gloeiende glimlag, die beste grappies en ons het en sy al ewige missies om 'n sagte vroomheid te vind in elke dorp waar ons is. Ek wil net as 'n laaste boodskap aan oupa sê, dankie dat jy altyd my grootste ondersteuner was. En dankie dat oupa deur dik en dun reg gestaan het met die beste advies. Ons almal se harte is so seer, maar ek weet die hemel is geseën om jou daar te hê en 'n oogie te hou oor ons almal. Hi oupa, dit is met 'n baie groot hartseer wat ek tot sien sê. Maar oupa het altyd gefokus op die goeie en veral die snaaks. Oupa het altyd 'n grap gemaak en die beste van alles gemaak met grappe. En dit is iets wat ek baie waardeer en gewaardeer het. Ek sal nooit vergeet oor hoe ek van my eerste groot mens oomblikke saam met oupa gespandeer het nie, oor hoe ek my eerste vlug alleen na oupa te gevat het en vir 'n week en 'n half by oupa gekuier het nie. Sal dit nooit vergeet nie. Die lewenslesse wat oupa vir ons almal geleer het,
is oneindig en ek is baie bly dat ek oupa my oupa kon noem. Hallo pa. Ek gaan jou stories en jou grappies mis. Jou passie vir kos was aansteeklik geweest. Jy is of jy ewig voortleef en Beskus kreef blom met roosmaryn en 'n bloedrooi ryp tamatie. Jy het altyd geweet waarmee ons almal besig was. Jy het ons ge-challenge, ons besluite. What you see is what you get, is hoe jy was. En jy het jou mind gespeak, was nie daarvan gehou het of nie. Jy het altyd vir my gesê, Adrie, moet nie jy lewe so ernstig opneem nie. Nie een van ons kom lewend hier uit nie. Ek is spyt, jy gaan my bouprojek mis. Die raad wat jy my gegee het. Maar ek weet, jy is op jou volgende reis. Jy het ons geleer van kansen waag. En aksie neem en om jou drome te volg. Want môre kom dalk nooit. Stuur groet aan die bootman, maar sê vir hom, hy gaan ons 'n bietjie wag vir my. Bon voyage, tot ons baie weer kruis. Asle. Is reg, Piet? Ek is julle reg. Is reg. Reg, Piet. Okay, wel, ek dink, dankie vir al die kinders wat so mooi gepraat het van jou, gaan het seker 'n bietjie meer sukkel. Ek het lank gedink, wat kan ek vir pa sê? En vir my is daar net een woord, en is dankie. Dankie vir al die memories van ons as 'n gesin. Dankie vir al die stories vir my kinders, die wat hulle al gehoor het, en die wat ek hulle nog moet vertel. Dankie vir al die huisplanne se teken, die veranderinge, die oorteken, die sketse en die fakse. Dankie vir die advies, selfs wanneer ek dit nie wou hoor nie. Dankie vir al die houtwerk, die regmaak, dat jy ons geleer het hoe om met ons hande te werk en hoe om eerlik te wees. Dankie vir al die huis-upgrades waarmee jy daar nie altyd so gelukkig was nie. Want ons Reinekus konsulteer ons hier regtig baie goed nie. Dankie dat jy ons geleer het om die lewe te geniet, nou, en nie om môre met alles te vertrou nie. Want, soos Adrie ook gesê het, dalk kom dit nooit. Dankie dat pa elke keer wat ek gebel het, die foon opgetel het, of ek iets wou hoor, iets wou weet of iets wou sê, of as Talia oor die traffic jams wou gesels, of Luca wou strooi praat. Betye keer was dit sommer paar keer op 'n dag, maar elke keer het pa geantwoord. Dankie vir die travel bug wat in ons almal se DNA geplant is, dat jy my geleer het om gereeld vakansie te hou,
en tyd saam met my gesin te spandeer. Dankie dat pa my geleer het om nie oor die klein dingetjies te kla nie. Pa het nooit eers oor die groot goed gekla nie. Dit moet ek nog leer. Maar ek beloof, ek sal altyd op die positiewe fokus. Dankie dat pa nie net 'n pa was nie, vir al die laaste klomp jaar. Pa was en is 'n ware vriend. Dankie dat ek ook in die laaste paar weke al ons toekomsplanne met pa kon deel. Tenminste vat ek pa se kommentaar, advies en idees daarmee heen. En dit maak dit ons nuwe huis, want ons volgende week gaan ook 'n stukkie van jou in het. Net soos oupa Pat het pa goeie innings gehad. Ek wens net regtig, daar was nog 'n paar ouers oor. Dankie. Dankie vir die pa, die tekenaar, die bouer, die pilot, die toergids, die adviseur. Ek mis jou. En is lief vir jou. Dankie. Goed, dan kan ons aangaan, Liesel, Chris, somme van hieraf, dankie. Ek wil ook net sê, dankie pa, dis wat ek kan sê. Ek wil vir pa, dankie sê, vir elke vakantie, wat ek, Chris en Tortel, op Dwarskersbos kon geniet het. Dankie vir elke kuier uit die Kaap uit, in Newcastle, Hardies en Rustenburg oor die jare. Geen spyt, net dankbaarheid, vir al die tye wat ons kon saam wees. Dit was ons belangrik, dat Chris sy oupa moes ken, so dat hy spesiale verhouding met sy met pa kon hê, en dit vooral nou kan koester. Dankie vir die invloed wat pa op Chris sy jong lewe gehad het. Dit het hom help vorm in die prachtige jong man wat hy vandag is. Klein Chris, oupa se tortel, was mal oor sy oupa. Vandag sê ek ook dankie van ons hemelse Vader, vir die voorreg wat ons as gesin gehad het, om pa vir die laaste 5 jaar so naby aan ons te kon gehad het, om nog soveel meer herinneringe saam te kon maak. Ek verlang ongelooflik baie na pa. Ek mis ons geselsies oor die verlede, oor jou en ma, sy oorseese reise. Ek mis die geselsies oor jou vliegtaal, ma, Callie, die lesse van die lewe, die diep dinge, en sommer ook, hoe spannend die builse vorige episode was. Maar pa, ek gun jou die vrede en die ewigheid sonder pyn, want ek weet pa is gesond, pa is rustig en veilig by Jesus se voete, met Callie en ma in jou arms. Pa het 'n wonderlike vol lewe gehad, maar nie sonder uitdagings of terugslaan nie. En steeds het pa net die goeie in alles raak gesien. Ek sal elke dag daarna streef om so 'n positiewe mens te kan wees, soos wat pa was, no matter what. Aan almal wat my pa geken het en saam vir hom lief was.
Dankie vir elke oproep en elke boodskap. Dis 'n pragtige herinnering dat my pa 'n merkwaardige man was, 'n loyale vriend en 'n force to be reckoned with. Pa, ek groet dan nou, tot ons mekaar weer sien. Ek, Chris en Bill, sal okay wees. Rus sag, pa. Moes hulle aangaan. Skies. O, ek tog is klaar. Sorry. O, alright. So Piet gaan terugkom. Izani, sy terug. Ja. Izani, skies. Jy het uitgesny, maar dis nou jou kans, hoor. Ons luister en ons kyk. Baie dankie. Een van my eerste memories van pa was 'n militaristiese fluit wat deur die Soudenstraathuis weergalm. Tieners en jong mense borrel uit vertrekke en skarrel af by die trappe om na die voorportaal te gaan. En daar staan hy, 'n reuse man met 'n piepklein hondjie onder sy arm. En dit was pa. As pa roep, dan kom jy. As pa praat, dan luister jy. En so sal ek hom altyd onthou. Larger than life. 'N man na wie mense luister. Maar ook 'n man met 'n sagte omgee hart. Steenpilaar, skouer om op te huil, adviseer, storieverteller, veral reisstories, grappiedeler, patriarg, pa, oupa en vriend. Vir die grootste deel van my lewe was hy my pa en ek was sy dogter. Daar was nooit ooit 'n skoon voor daardie woord nie. Dis moeilik om 'n wêreld sonder hom in te dink. Om nie te kan bel en te antwoord en hy antwoord, yes, yes, hoe lyk dinge nie. Pa, ek gun jou die vrede, die ewigheid sonder pyn. Ons mis jou, maar ons sal okay wees. Ek neem aan, jy's lankal blink gesmeer met baby oil en is op 'n dwarskersbos Hobie Cat besig om na die sonsondergang te seil waar jou geliefdes vir jou wag. Stuur groete vir hulle. Watter woorde gebruik jy om 'n man te groet wie se backyard die wêreld was? Miskien arewar? Al wederzien? Arrivederci, Larivader, Hambakashle, of waarskynlik mees gepas, Hasta la vista. Tot ons weer ontmoet, pa. Gaan jou goed. Nou reg. Goed, ek wil hulle nie oorslaan weer nie. Dit lyk my, Loukie, dis nou jou kans vir hulde blyk en bedankings hierso. Ek begin met 'n paar bedankings en dan sal ek 'n persoonlike boodskap na dit probeer present hierso. Eerstens, Dominee, Dion, baie dankie vir jou boodskap. My pa was a love lead homself. To all the personnel at Peglerai, who cared for our dad, to Dr. Kaneope and Kele, our dad's physio, thank you very much for everything that you guys did for our dad when he was in hospital. For every bit of feedback given,
every video clip passed on to him and your determination to help him to get better and fight until the end. Dokter en vriend Albert, baie dankie dat jy oor die jare van groot hulp was met ons pa se algemene behandeling en voorskrifte vir sy skedule medisyne. Jy het ook gedurende ons pa se tyd in die hospitaal met die spesialiste kontak gehou om ons eerstehandse en eerlike inligting te gee oor sy werklike toestand. Sonder jou hulp, Albert, sou die laaste 4 weke in die hospitaal vir ons nog moeiliker gewees het. Jou menslikheid en omgee is ongekend. Baie dankie. Suster Rina, Tannie Charlotte en Gerda van Huisering, baie dankie vir alles wat julle vir ons pa gedoen en beteken het. Ons weet hy kon soms aantjie vol raak, maar julle het elkeen op julle manier hom in liefde aanvaar vir wie hy is en bygestaan waar julle kon. Dear is Diana en Shadi, thank you for the love and kindness you showed towards Opa in the day-to-day things you did for him at Sirin. Thank you for the loving manner in which you took care of him as if he was your own Opa. Tony Bates, jy was vir my baie goeie maat gewees. Jy het hom verstaan en lief gehad as 'n broer. Dankie dat jy jouself oor hom ontferm het en so baie bederf het met 'n koffie en 'n eedingetjie. En hulle het my spesifiek gevra om niks te sê oor julle OBS-kuiers nie. Dankie aan elkeen van Chris en Liesel se vriende hier in Rustenburg wat persoonlike hulp en ondersteuning aan ons pa gegee het. Van 'n kospakkie tot 'n kuier, 'n geselskap en 'n vriendelike groet. François, jou hulp met die ontwerp en die onderhoud van al my pa se gadgets, baie dankie jou bid. Dit word alles baie opreg waardeer. Pa se vriende wat tot die einde kontak gehou het met hom, julle ouens het regtig julle lewe gedeel. Het julle lekker gelag, planne gemaak. Ek wil sê my pa was 'n besige ou, maar dit sal nie akkuraat wees nie, julle was 'n besige lot. Ek weet nie wie was die outeur en die ou woord het uitgedink het nie, maar as daai woorde uitgekom het, wie bly by wie, dan het ons geweet, hierdie gaan 'n lang nag raak. Pa wou so graag volgende jaar deur hier nie gaan bywoon. Oom Piet, die man van hulle sê, hy gaan dit nie maak nie. Liesel, jy en Chris, in die laaste jare was julle bevoorreg om pa so naby aan julle te gehad het, maar julle het baie mooi na hom gekyk ook. Julle huis was altyd oop gewees, ons hoef hier erg te gelat weet het nie, ons man het hier uitgeslaan en ons aangegaan. Chris, jy is a champ. Net die way wat jy ons losgemaak het van al die admin, net nou pa die ewigheid betree het. Baie dankie. Pa. Praat ek met jou. En krapmerke op my hart is vandag rou en seer. En jy sê niks. Hoe sê ek dankie vir pa wat alles vir my gedoen het. Jy weet wie jy vir my was. Jou woorde is my gebruikstaal. Die memories wat ons gebou het is histories wat ek vertel. Die waardes wat jy het is deel van my lewensstyl.
Jy het nie jou woorde gemins nie. Jy het reguit, eerlik, opreg, op die man af, geen doekies omgedraai nie. Ek het altyd geweet wat jy opinie, of ek dit nou wou gehad het of nie. Kon jy enige raad vra, en jy was man genoeg, as jy nie geweet het nie om te sê, ek weet nie. Ek is so bly, pa het gesê, ek is so bly, ek het nooit retirement getrust nie. Pa het geleef, het gedoen wat jy wou en kon op elke tyd, ooral in die wêreld gesien en kom rapporteer wat snaaks geëet is. Ek is baie bly, pa kon die eerste paar maande van my post-red reis lewe sien. Lekker gelag al oor. Dankie vir die ondersteunige, vir die ondersteuning in my malheid. Pa, jy moes 'n bord laat maak om hulle te leer, geen klagtes. As daar nou iemand is wat sekerlik kon kla, was het pa, maar dit was nie jou wy nie. Jy het gereeld gesê met die handspeel wat jou gedeel is. Dit het jy gedoen met oorgawe. Selfs na Kali en ma se afsterwe, pa saam met jou geen klagtes gehad nie, pa die kruis gedra en aanhou leef. Ek hoor jou nog sê, is makkelijk man. Die handigheid wat pa gehad het, het totaal afgesmeer aan my. Die onvermoe om te erken, dat ek self nie die skills het om te doen wat ek volgende wil aanpak nie. Dit, en dan moet jy die skills gaan aanleer. Dit skep ongelooflike vryheid. Dankie daarvoor. En hy woorde, Lou, hoe dink jy gaan ons? Wie gaan dit nou vraag? Pa het ook maal is ondertal gesê, as jy reg, as jylle werkelijk vriende is, gaan jylle mekaar vir jare nie sien nie, volgende keer gaan jy maar net aan hoe jy opgehou het. Ons kon mekaar enig iets vraag, totaal betrouwbaar. Toe ek jou nodig gehad het, toe Lou gebore is, die alles gedrop, toe gevra het jy moet kom. Jy het net gesê, jy kan my later brief, ek kom so lang. Ons was lekker stout saam. As ek aan een pad op pad was en Liesel of Piet bel, men sê, Laurens, moet nou nie. Ons was nou makkelijk. Hy versoek om net by pa te hoor. Moet ons dit nie maar doen nie. Dan doen ons dit nou maar. Stuur wel een fotoekie. Sal later pak vat. Vir ons was net niks onmoontlik nie. Pa, jy sal by my wees. In my woorde en wat ek doen. Ons. Monja, Laurens, Adrien, ek gaan jou mis. Ek gaan jou mis. Alles van jou. Dankie, Loukie ook daarvoor. So ons kom by die, so by die einde van ons verrigtinge, ons saamwees ook hier. En ek wil nou sê, it is time to say goodbye. So kom ons kyk na die laaste foto's en dan, daarna gaan ek vir ons die seën uitspreek. Le finestre, ma
nostra è tutto il mio cuore che ha acceso. Chiudi dentro me la luce che ha incontrato per strada. Sogno all'orizzonte, manca le parole. Io sì lo so che sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Time to say se vrede en sy seën ook hier uit. Gaan leef die lewe ook verder. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap van sy Gees met julle wees en ook met julle elkeen wat inkyk. Amen.